As ek aan Paasfees dink as Christen, dan herinner dit vir my onmiddellik aan God se groot liefde vir die mensdom. Want was dit nie vir sy sterfte, dan glo ek nie een van ons wat hier was vandag sou hier gestaan het nie. Dis net sy genade wat so groot is. Opstanding vir my is weer 'n nuwe lewe wat hy vir ons kom gee het, 'n lewe in oorvloed waarvan ons as mens kan geniet. Paasfees is 'n tyd waar ons families ook bymekaar kom. En in die verband dat ons as NG Kerk en VGK Kerk saamgevoeg is, gaan ons deel hê aan 'n nagmaal. En dit is hoekom hierdie Paasfees spesifiek wat nou aanbreek vir my so besonder is. Dat ons twee gemeentes kan saam nagmaal hou met die Paasfees en weet dat ons die regte ding gedoen het in die oë van die Here. Dit is die sentrale boodskap van die Bybel, Johannes 3 vers 16. So lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het, dat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. So dit is vir my Goeie Vrydag eintlik die hart van die evangelie. Hy het nie net my sonde kom vergewe nie, maar hy het die hele wêreld se sonde kom dra. So ek dink hoe swaar moes dit nie vir hom gewees het om die hele wêreld se sonde te gedra het nie. God gee ons 'n kans. Hy is lief vir ons en hy het ons nog nooit verlaat nie en sy liefde bly vir ewig staan. Amen. Amen. Asai, baie dankie.